wildman van Colombia, 110 kilogram, Zuid-Afrikaanse tornado, 111 kilogram en die gevecht 6 teamrecords. Die scheidsrechter meneer Roberts van Natal. Een van die meest opwindende stoeiers in die wereld, Suid-Afrikaanse tornado. En zo ook Columbian wildman. Ons het al baie interessante stoei gesien vanaand hier in die Portugese saal in Johannesburg. Ons kan miskien so net vlugtig na die voorgevegte loer. Eerste geveg van die aand het Chico Swart, de kooskleur, geklop met 2 valle teen 1. Columbian wildman, volgens meneer Sammy Koehn, die promotor, ook een van die opwindendste stoeiers ter wêreld. En die sal ons sien vanavond. Nou ja, anders as tornado, die kerel 'n lekker bos hare waaraan vastgevat kan word. Tornado natuurlijk gemaskerd. En tornado natuurlijk tot dusver onoorwonnen. De tweede gevecht van die aand was dus een skalkfinaal in Judge Harris, beter bekend als Caveman Harris. Ja, dat was hij. Daar was aardeval. Daar zie je al, hij steekt hij vast. En Skalk Liebenberg heeft voor Judge Harris geklopt met 1 val. Dat was volgens de Amerikaanse rails. De eerste man wat de val aantekent, die wint natuurlijk. En dit was Skalk Liebenberg. Hier in die kruid nou is die Suid-Afrikaanse tornado en Indio Columbian wildman van Colombia. Ja, daar zie je die spoed van die tornado. Prachtige volstrijskop. Kom buiten die kruid, maar dan spook wel zaken hier. Ik weet zeker wat hij nu voor tornado zegt. Sam Koehn achterom. En dan in die derde gevecht van die aand het ons Danie Vogels gezien waar hij van Nature Boy Kirby van die PS afklopt het met 2 vallen teen 1. Nu is het die laatste gevecht van die aand. Tornado, een ratse kerel. Baie bewegelijk. De sterkste se beers. En daar is de kopskerk. Zes rondes van 10 minuten af. Daar was er alle muntige vuist op die klop van die maag. En die man betuie daar dat hij bij die vuist geslaan is. Die Robert, de scheidsrechter voor tornado gewaarschuwd om niet meer die vuist te slaan. Nie. Weer een keer waarschuwing, maar dit was baie duidelijk een voorarm geweest. Het was nie 'n vuishou nie. Wildman wat bezig is om die sympathie van die skare te soek.
Maar Tornado, die is hulle held. En nou slaat hy vir hom met die vuist op die krop van die maag. En hy sê, nee man, dit is met 'n plat hand. En die kerel so onvriendelike uitdrukking op die gesig, so al of hy die goed geslaap het. Tornado met sy blou en oranje pak. SA voor op die bord. Ja, nou het wildman vir hom verras. Ons kan die oor van Tornado hier sien by die openinge in die masker. En nou is dit die skare wat vir wildman koffel. Want hulle is seker daarvan dat hy ongeoorloofde taktiek gebruik. Paul Nelson wat hy toepas op Tornado. Hierdie keer is daar vol vryskop wat die goal tref. Tornado wat saam met klein Steve Simpson aan die Amerikaanse toernooi gaan deelneem binnekort. Die soek al die ervaring wat nodig is. As ons praat van klein Steve Simpson, dan bedoel ons die jong Steve Simpson. Onthou, hy is maar 21 jaar oud. Hy word beskou as een van die belovendste spelers ter wêreld. Tornado met 'n kopklem. Dit is die nadeel as 'n man so boshare het. Want die opponent kan jou maklik nader trek aan die boshare. En dit wat Tornado nou doen. Columbion Wildman nou glad nie gelukkig oor hierdie storie nie. Weer 'n mooi volstryskop teen die kant van die kop. Vinnige kerel Tornado. En dan lei die klok vir die einde van die eerste ronde. Ja, dit is veronderstel om gerustpauze te wees. Nou, Wildman het vir Tornado gaan verras daar in die hoek. En nou sê die skare, nee maar vat hom. En Van der Moorneem kan nog hier vanaand losbreek. Tornado, die sê vir die skeieregterman, kyk, ek voeter jou ook sommer in die proses, want hierdie man is besig om lastig te raak hier. Dit is 'n rustronde. Klok het gelei, dit was die einde van die eerste ronde. Die kerel daar van Colombia af, die is glad nie van plan om te rus nie. Hy is lus om hierdie geveg voort te sit. En dan pak hy weer van Tornado daar in sy hoek. Nou ja, as Tornado nou vervries, dan moet die man hom seker nou nie kwalijk neem nie.
net soos in die Boet Erasmus stadion vanmiddag wil ons ook sê hier kom 'n ding. Nou is Tornado 4 ontvang. En daar sit hy by die toue vas. En hy vra vir die skare, moet ek dit doen? En hulle sê ja, en dan doen hy dit. Nou ja, dit is 'n lekker opwinding hier in die Portugese saal in Johannesburg. Rofstoe uit die boonste rakke. Tornado en Indio Columbia Wildman. En die skare geniet dit. 7500 van hulle die gul saam uit een keel. Nou is die bordjie so effe wrang. Dis die Colombian wat nou straf uitdeel. Nou vra hy ook so ewe, how do you do vir die skare? Moet ek dit ook doen? En dan sê hy nee. Tornado is ons man. En weer 'n steel face daar op die krop van die man se maag. Tornado die soek geleentheid aan te herstel. Dit is die tweede ronde van hierdie geveg. En dit is 'n geveg wat van die stand vooraf sommer lewendig verloop het. En nou is dit vir die toeskouers wat nader staan hier en hulle beduie vir hierdie man wat hulle alles met hom gaan doen as hy hierdie kruit uitklim. Nou voor hy aandag aan hulle kan gee, moet hy eers met Tornado rekening hou. Lekker boshare daar vir 'n kopstamp. Tornado het nou die oorlogspatte. Tornado moet nou versigtig wees, hierdie man kan hom nou verraas. Daar is vleene, 1, 2, 3 tel meneer Roberts. Daar is hy, die eerste vaspinval, aangeteken deur die Suid-Afrikaanse Tornado in die tweede ronde. Vaspinval. Nadat straf van albei kante uitgedeel is, is 'n Tornado wat uiteindelik die oorhand kry. Hy klim daar bo op die kruitpaal, hy duik deur die lug. Hy tref die Colombiaan op die bolyf. Hulle gaan saam grond toe en die vaspinval is daar. En nou tot 'n lekker atmosfeer hier die Portugese saal. Die maat van klap sound vir die Claxtons. Dit is die skare wat heerlik saamklap. Hulle geniet dit. Tweede ronde is so pas iets van die verlede. Ja, die man, hy is nie verklaar oor rondes nie. Net uit tussen die eerste en die tweede ronde vir Tornado daar in sy hoek verras. En dan kom hy weer agter Tornado in. Ons slaat hy hom weer aan met 'n skelmhou. En daar gooi die skare om met voorwerpe. Dink er nie veel van hom as hulle so rol in die kruit gooi nie. Miskien meen hulle maar net hy by die zweet van sy voorkop afvee. Klok lei, dit is die begin van die derde ronde. Tornado 1 vaspinval teenoor 0. Nou ja, die man soek nou heel aan moeilikheid, dan moet hy dit seker een of ander tyd kry.
Tornado wat hopeloos hier by kruisvloer feitlik lê. Skeieregter hier voor ons is net so nat as dit is 'n pragtige volstrydstok van Tornado. Maar om self van die proses te keer. En nou is het gewis columbion wildman wat die oorhand hier het. Maar of die is het 'n wiel wat draai. Dan is hy bo en dan is hy onder. Net was het Tornado wat bo was en nou is hy onder. Wildman verspil te veel tyd, hy gee hom kans om te herstel, en dit kan 'n fout wees. Nou ja, daar pen hy hom vas. Die gelykmakende val, die is daar in die derde ronde. Dis Tornado wat daar by kruisvloer lê. Die vaspenval gaan in die derde ronde aan Indio, Columbia, Wildman van Columbia. En nou is die geveg gelyk op. En hierdie geveg, die kan nog baie interessant word. Want die twee manne is nie lus vir ruskans nie. Veral nie Wildman nie. En nou vertel hy vir die skare, nee, maar kyk, julle weet niks van stoei af. Ek sê julle wys hoe word dit gedoen. Nee, Sarel, het word al hoe meer interessant hier. Die is nou 'n toeskouer wat vir die skeieregter argumenteer en sê, man, kyk jy die oog oopmaak. Die man is besig om met die vuis te slaan. Skeieregter, meneer Ron Roberts, het sy hande vol op die twee manne uit mekaar te hou. En nou sê Tornado vir hom, kyk ou maat. Jy kan ook net soveel moeilikheid kry soos hierdie Indio Columbian Wildman met sy lang naam. Dis gelyk op, een val elk. Die klok lui vir die begin van die vierde ronde. Tornado en hierdie Indio Columbian Wildman. Die spook saak uit. En nou het hy handdoek in die hande en nou wil hy vir Tornado wurg. Hy die handdoek stewig om sy nek. Tornado nou hulpeloos. Maar wacht, daar kry hy bos hare in die hande. En dit is 'n stewige anker as 'n man op die kruisvloer lê om op te staan. Nou ja, dit was hier. Maar Tornado is 'n tydjie. Hier kom hy terug. En na die uitdrukking op sy gesig lyk dit of hierdie Colombiaan nou gaan swaar wees. Ons kan so half deur die masker sien. Kan nie vir u sê wie die Tornado is nie, maar ons kan sien dat hy nou moeilik is. Dan is het weer daar die skelm vuishou daar op die krop van die maag, wat seer maak. En nou wil hy die masker losmaak. Hy probeer sy best om die masker los te maak. Hy is besig om te slaag daarin. Ja, nou gaan die poppen begin dans. Daar lê die skeieregter, 'n vuishou van Tornado om teen die kop getref. Meneer Ron Roberts lê op die kruisvloer en nou is dit Tornado en die toeskouers is besig om hier so Wildman weer te kry, maar Tornado die ruk om terug in die kruis.
En hier komt moeilijkheid. Ons het gesê die poppen gaan nou begin dans. En hier is het bezig om te gebeur. Tornado die is in die oorlogspad. En hy vraagt en die mensen sê ja. En hier komt moeilijkheid voor Wildman. Die scheidsrechter die ligt nog steeds daar op die kruisvloer. Een vuisthou van Tornado om neergeveld. En die mensen genieten die stoei. Terdee. Hier komt die windval, maar die scheidsrechter is niet in staat om te tellen. Nie. 1 tel hij toch, 2 tel hij, ja en 3 laat hij. Nou ja, dit is de eerste keer in die geschiedenis dat ons zien dat een scheidsrechter nader kruip op zijn maag om te komen tel. Maar meneer Ron Roberts, getrouw aan zijn plicht, die kruipt nader en hij tel. En die gevecht is nog iets van die verleden. Die mannen pakken elkaar. Pandemonium breekt los in die Portugese zaal hier in Johannesburg. Karel, dit is opwindende stoei geweest. Een succesvolle toernooi. 7500 mensen wat hierdie stoei terdee geniet het. Tornado van Zuid-Afrika. Die klop vir Indio, Columbia, Wildman van Colombia met 2 vallen tegen 1. Dit dan die nuus en ons skakel terug na jou, Sarel.